Goeienaand broers en sisters, baie welkom bij ons aantoordenking vanavond. Ons is Here dankbaar dat ons hier bij elkaar kan wees en dat ons nou verder kan focus met ons oordenkings vanuit die wet van die Here. Ons wil vanavond begin met die 9e gebod. Jy mag nie valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En ons gaan bykie kyk vanavond net waarom is hierdie gebod deel van die 10 gebooie. Hoekom het die Here spesifiek ook hierdie gebod so pertinent genoem by die naam in die 10 gebooie. En juist om dit te kan begryp, gaan ons saam lees uit Jakobus 3 vers 1 tot 10. Moet nie allemaal leermeesters wil wees nie, my broers, omdat julle weet dat ons strenger geoordeeld sal word. Allemaal van ons struikel toch dikwels. As iemand nie met woorde struikel nie, is hy volmaakte man, en ook daartoe in staat om sy hele lichaam in toom te hou. Ons het gevange, ons sit stange en perde se bekke, sodat hulle ons gehoorsaam en daarmee stuur ons hulle hele lichaam. Kyk self skepe, hoewel hulle so groot is en deur ewige winde aangedryf word, word met 'n baie klein roer gestuur na waar die stuurman wil. So is die tong ook 'n klein ledemaat wat op groot dinge roem. Kyk watter klein vuurtjie steek 'n groot hoop hout aan die brand. Die tong is ook 'n vuur, 'n wêreld van ongeregtigheid. Die tong is deel van ons ledemate, maar besoedel die hele lichaam. Dit steek die hele levensloop aan die brand en word uit Gehenna, dit is die hel, aangesteek. Want elke soort wilde dier en voël, kruipende dier en seedier, word en is getem deur die mensdom. Maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n onbestendige kwaad vol dodelike gif. Daarmee loof ons die Here en Vader en daarmee vervloek ons mense wat na die beeld van God geskep is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broers, behoort nie so te wees nie. Nou, waarom die 9e gebod? So het ons gevra voordat ons hierdie gedeelte saam gelees het. Die 9e gebod gaan in wese oor beheersing van die tong. En wanneer ons kyk dan na beheersing van die tong ten opsigte van my naaste spesifiek, dan sien ons twee aspekte daarvan raak. Waarheid en geregtigheid. Waarheid het te make dat ons altyd die leun sal aflê. Geregtigheid het te make met liefde, dat ons, verskoon tog, dat ons binne die liefdesgebod wat die Here vir ons gegee het, ook met ons naaste sal omgaan. Waarheid teenoor ons naaste begin ook met waarheid teenoor die Here. So wanneer ons waarheid teenoor die Here praat, kan ons verseker wees dat ons waarheid teenoor ons naaste ook sal spreek. Die oortreding van die 9e gebod begin dus by die leen. En die leen wat baie keer, of in meeste gevalle, gedryf word deur afguns en deur jaloesie. Nou, maak tog sin. Wanneer ons lief is vir 'n persoon, en wanneer ons hou van 'n persoon, dan gaan ons nie sommer daardie persoon se naam beswadder nie, gaan ons nie sommer afgunstig teenoor daardie persoon optree nie, dan gaan ons nie valse getuienis teen daardie persoon versprei nie. Wanneer ons egter kwaad is, of wanneer ons egter 'n saak met ons naaste het, dan is ons baie keer geneig om afgunstig en uit jaloesie teenoor so 'n persoon op te tree. En wat gebeur dan? Dan begin die waarheid nie meer in die pad staan van 'n goeie story nie. Dan begin ons versinsels opdig en ons is geneig om die klagstaat baie aan te dik. Vooral wanneer ons verontreg voel, dan moet daardie persoon dieselfde gevoel dra as wat hy of sy aan my gedoen het. En dit is verkeerd. Ons hanteer die saak, ons hanteer nooit die mens nie. En dit is juist waar die 9e gebod gaan. En dan wat ons dan verder wil doen, juist met die oortreding van die 9e gebod, is om ander mense ook oor te haal van ons opinie, dat hulle ook dieselfde opinie moet handhaaf as wat ek van daardie persoon het, op grond van my eie opinie. Onthou, die 9e gebod werk baie sterk met opinies. En opinies, broer en suster, is nie altyd gegrond op feite nie. Opinies is baie keer gegrond op waarnemings en enige persoon, maak nie saak hoe goed jy reken jy mense ken nie. 'N waarneming is altyd relatief en is nie gegrond op die volle waarheid nie. Nou gee Jakobus vir ons 'n goeie rede vir die 9e gebod.
en het spreek eigenlijk al die zaken aan waarop ons net gefokus het. Hierso skryf Jakobus in vers 9, daarmee loof ons die Here, dit is met die tong en vader, en daarmee vervloek ons mense wat na die beeld van God geskep is. Die mens wat in die beeld van God geskapen is, sy beeldskap moet deur my bewaar word. Nou ja, ons weet, broer en sister, hierdie mense wat na die beeld van God geskapen is, waarna Jakobus 3 verwys, is die sondelose mense nie. Dit is die mense wat volmaak en perfek op hierdie aarde leef nie, dit sluit allemaal van ons in. Dit sluit ook ongelowiges in. Hoe kan ons sê dat ongelowiges na die beeld van God geskapen is? Alle mense is na die beeld van God geskapen. En die mens self die beeldskap van God skade berokken deur die sonde. Maar, dit beteken nie, en daarom sê ons, ons sluit alle mense hierin, dat ons selfs ongelowiges met die leuen kan hanteer nie. Selfs ongelowiges moet met die waarheid gehanteer word. Dit staan ons nie vry om te besluit aan wie en aan wie nie ek die liefde van die Here gaan bewys nie. Ons word opgeroep ons naaste liefde hê en so aanvaar ons dat ons naaste baie breër is as net die mense wat saam met ons in die geloofsgemeenskap is. Dit is ieder en elk van ons. As dit nie so was nie, dan kon ek ongelowige mense ook maar gaan doodmaak het. En dat die 9e gebod en die 6e gebod sluit in wese ook weer baie sterk by mekaar aan. Vooral as ons kyk na die saak van karaktermoord. Ek mag nie iemand se karakter skade berokken nie. Maak nie saak wie daar die mens is, of wat daar die mens aan my gedoen het nie. Ons hanteer mekaar in die waarheid. Daarom mag ons nie ons naaste verdink, verklaar of veroordeel nie, sonder grondige bewyse en nie op grond van die eie opinie nie. Dit is baie moeilik. Ons elkeen het al oortree teenoor hierdie saak. Vooral wanneer ons kwaad is vir 'n mens, dan is ons geneig om in die karakter van daardie mens in te klim en die mens hele menswees af te breek. Maar ons hanteer nie die sonde nie. Die 9e gebod leer dan verder vir ons, en soos ons nou die hele tyd nog deur en deur gehoor het, my opinie raak in iemand anders, weeg nie swaarder as die waarheid nie. Die skrif openbaar wat is waarheid. En baie interessant as ons daarna gaan kyk en daarop gaan ons DV eerskomende dinsdag aand fokus, gaan ons die 9e gebod in lyn met Matteus 18 ook hanteer. Want die 9e gebod praat van valse getuies. Die 9e gebod praat van karaktermoord. Die 9e gebod praat van die leuen. Maar die 9e gebod beteken nie dat ons nie mekaar moet uitwys op die sonde waarmee ons besig is nie. En dat juist wanneer ons besig is met sonde, ook die liefde van die Here daarin geopenbaar word, wanneer ons 'n besondere pad met mekaar stap. As iemand my verontreg het, gee die Here ook binne die 9e gebod hierdie besondere middel van Matteus 18. En daarop gaan ons fokus DV Dinsdag aand. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons dankie vir hierdie dag en ons dankie dat ons hier by mekaar kan wees. Ons dankie Here vir al die gawes wat ons so onverdiend uit die hand uit mag ontvang. Ons bid Here dat U ons sal opwek vir liefde vir U en liefde vir ons naaste. Dat ons ten spyte van die sonde, ten spyte van ons sondige natuur wat in elkeen van ons deurskyn, dat ons nog steeds mekaar nie sal beswadder nie, mekaar nie uit mekaar uit sal trek nie, maar dat ons mekaar sal lief hê en die sonde sal haat. Gee Here dat ons in liefde na mekaar toe sal groei op die waarheid van die woord, dat ons opinie, ons waarneming van 'n persoon nie die grondslag sal wees waarop ons mekaar sal oordeel nie, maar dat alleen die waarheid van U woord vir ons die deurslag sal gee wanneer ons ook met mekaar in mekaar se sonde sal werk. En bo dit alles dieselfde liefde wat U seun Jesus Christus aan ons bewys het, dat ons daardie liefde ook aan mekaar sal bewys. Lei ons deur hierdie nag, skenk ons 'n goeie nagrus. Ons dankie Here vir reën wat ons mag ervaar. En ons bid Here dat U op U tyd en met deur U hoeveelheid nog sal stuur waar U dink dit is nodig.
want aan u besluit is ons heel en al afhankelijk, en wat u besluit is goed en altijd reg. In Christus' naam bid ons dit. Amen. Maar aan die broers en sisters, ons sien mekaar die Sondag vir die eredienst. Tot ziens.